Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons vierde kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. Hierdie week kyk ons na les 6. Hy het vir ons gesterf. Vandag se les, donderdag 3 November, se opskrif is die betekenis van die kruis. My naam is Liefiekien. David het griep en kan tans nie die les behartig nie. Kom ons open met gebed. Ons Hemelse Vader, ons bid dat U asseblief die woorde vir ons sal seën wat ons nou gaan lees. Mag U ons oë en ore oopmaak om U wil te ken en te verstaan. Seën ons volgens U wil, is my gebed in Jesus se naam. Amen. Hierdie week se geheeteks is in Johannes 3 vers 14 en 15. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Donderdag 3 November. Die opskrif, die betekenis van die kruis. Kom ons lees 1 Korintiërs 1 vanaf vers 18 tot 24. Die vraag is: wat sê Paulus hier oor die kruis? En hoe kontrasteer hy dit met die wysheid van die wêreld? Waarom is die boodskap van die kruis so belangrik, terwyl materialisme selfs tot vandag nog die wysheid van die wêreld oorheers? Ons lees 1 Korintiërs 1 vanaf vers 18 tot en met vers 24. Want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Want daar is geskrywe: ek sal die wysheid van die wyse mense vernietig en die verstand van die verstandige mense tot niet maak. Waar bly die wyse? Waar bly die skrifgeleerde? Waar die redetwister van hierdie eeu? Het God nie die wysheid van hierdie wêreld dwaas gemaak nie? Want aangesien in die wysheid van God die wêreld deur die wysheid God nie geken het nie, het dit God behaag om deur die dwaasheid van die prediking wat glo, vir die wat deur die prediking, vir die wat glo, te red. Want die Jode vra 'n teken en die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is, 'n struikelblok vir die Jode en dwaasheid vir die Grieke. Maar vir die wat geroep is, Jode sowel as Grieke, Christus, die krag van God en die wysheid van God. Die kruis van Christus is die middelpunt van die verlossingsgeskiedenis. Die ewigheid kan nooit die diepte van die liefde peil of deurgrond wat deur die kruis van Golgotha geopenbaar was nie. Dit was daar waar die oneindige liefde van Christus en die grenslose selfsugtigheid van die Satan van aangesig tot aangesig teenoor mekaar te staan gekom het. Stefan en Heyskill, The Cross and Its Shadow. South Langster MA Bible Training School, 1914, bladsy 5, vry vertaal. Terwyl Christus homself in nederigheid as losprys vir die mensdom geoffer het, het Satan hom selfsugtig in die lyding en doodsangs van Jesus verlustig. Christus het nie net die natuurlike dood waarvoor elke mens te staan kom gesterf nie. Hy het die tweede dood gesterf, sodat almal wat hom aanvaar, dit nooit self hoef te ondervind nie. Die betekenis van die kruis het verskeie belangrike standpunte
wat belangrijk is om te onthouden. Eerstens is die kruis die vernaamste openbaring van Godse optrede teen sonde. Romeine 3 vers 21 tot 26. Tweedens, die kruis is die hoogste openbaring van Godse liefde vir sondaars. Ons lees dit in Romeine 5 vers 8. Derdens is die kruis die groot bron van kracht om die kettings van sondes te breek. Romeine 6 vers 22 en 23. Ook 1 Korintiërs 1 vers 17 en tot 24. Vierdens is die kruis ons enigste hoop op die ewige lewe. Filippense 3 van 9 tot 11, Johannes 3 van 14 tot 16 en 1 Johannes 5 van 11 tot 12. En vijftens is die kruis die enigste teenmiddel teen die toekomstige opstand in die heelal. Ons lees dit in Openbaring 7 van 13 tot 17 en Openbaring 22 vers 3. Geen een van hierdie belangrike waarhede oor die kruis kan deur die wysheid van die wêreld ontdek word nie. Inteendeel, destyds en nou was en is die prediking van die kruis dwaasheid. Dwaasheid volgens die wêreldse wysheid, wat dikwels selfs nie die mens vanselfsprekend waarheid, naamlik dat daar wel 'n Skepper bestaan, erken nie. Lees gerus Romeine 1 van 18 tot 20. Die Griekse woord vir dwaasheid word aan die woord maron, swaksinnig, gekoppel. Dit wil sê die prediking van die kruis is om swaksinnig te wees, volgens die wysheid van die wêreld. Wêreldse wysheid kan nie vir Jesus of die redding wat hy deur sy plaasvervangende dood op die kruis bied, ken nie. Waarom moet ons nooit toelaat dat wat ook al deur enige wêreldse wysheid aangebied word, inmeng met wat ons oor Jesus en die hoop wat aan ons gegee word deur die dwaasheid van die prediking glo nie? 1 Korintiërs 1 vers 21. Ek lees dit, want aangesien in die wysheid van God die wêreld deur die wysheid God nie geken het nie, het dit God behaag om deur die dwaasheid van die prediking die wat glo te red. Kom ons bid saam. Baie dankie, ons Hemelse Vader, vir hierdie woord wat U ons leer, dat die wysheid van die wêreld by U niks beteken nie. Om U te ken en U lief te hê en U te dien is wysheid. Baie dankie vir hierdie skrif wat U ons gegee het. Ons dankie in Jesus se naam. Amen.